Luisteraars, goeiedag, hier is op Net Afrikaans op Tuna Radio en vanavond het ons met ons vir Mariet Jansen van Rensburg van Brisbane in Australië af. Hallo Mariet. Hallo Pieter, hoe gaan het met julle? Baie goed, en by ons en ek is seker daar in die goue kus ook, ne? Ach, altyd, met hierdie weer kan ons mos nie klaar nie. Maar het word nou amper winter, hoe lyk julle winterdinge dan? Hoor jy, ek gaan vir in alle eerlijkheid sê, as ek het moet vergelyk met sekere plekke in Nieu-Seeland en Gauteng, bly ek op die goue kus. Ja, dit is al verseker. Hoor jy so Mariet, soos gewoonlik, gaan ek gou vir jou vra om vir ons en Mariet in 'n minuut te doen, net om jou bekend te stel aan ons luisteraars en vir ons sê wie en wat en waar jy is. Doodreg. Pieter, ek is die directeur van Cash Cows gemoeid vir Australië en Nieu-Seeland. Ek is nog eintlik, hulle sê ons is vars van die boot af. Ons het so begin 2011 fisies hiernatoe getrek. Ons het gelukkig permanente verblijfsreg gehad. Ons kom maar uit Gauteng uit, Arini, net buitenkant Pretoria. Ja. Mooi klein dorpie. En ons het besluit, ons wil graag nou slag ook by die see bly, want ons het ons hele lewe lang kan nie binneland bly. En dis hoe toe ons op die Gold Coast geëindig het, want dit was vir ons net regtig 'n prachtige plek om in te bly. Jy sê jy werk nou vir Cash Cows in Brisbane, is daar meer as een Cash Cows in Australië dan? Nee, in Australië nie, alhoewel ons kliënte reeds help omtrent in 65 lande reg oor die wêreld. Wow, oké. Okay. Nou, waar kom Cash Cows dan nou vandaan, Mariet? Pieter, so in 2008-2009 het ons huidige bestuurende directeur Reine Voljoense broer daar in Nieu-Seeland vir hom gevra om te help met sy uittredingsanniteit, want hy wil graag die geld losmaak en het skuif. Ek het toe vir daai stadium vir Reine gehelp met die proces, en glo my as ek vir jou sê, dit was pynvol en dit was frustrerend. En omdat ons reeds op daai stadium ons permanente verblyfsreg in Australië gehad het, het ek besef dat ons self hierdie pyn gaan ervaar. Des te meer die duisende Suid-Afrikaners wat voor ons weg is en geëmigreer het, en wat ook nie die versekeringskennis en belastingkennis het nie. Om 'n lang storie kort te maak, ons het die geleentheid gesien en ons voel die gaping vir Suid-Afrikaners reg oor die wêreld dat ons vir hulle help met finansiële immigrasie. Hoor is nou, maar het, nou sorry dat jy vannacht in jou rede val daarso, maar jy sê net dis om een uitredingsanniteit oor te bring, maar ek is seker daar is vele ander dienste wat jy vir ons kan bied, ne? Ja, nee, daar is baie verskillende aspekte en dienste. Die belangrikste is dat ons help met die uitredingsanniteite en die bewaringsfonds geld om oor te bring. Maar afhangende van die type fonds kan ons jou ook help om formeel te immigreer of ons kan jou net help om aansoek te doen vir een van jou toelaas. Een ding wat in die laaste jaar en een half, twee jaar baie sterk na vore gekom het, is wel dat die kliënte belastingadvies nodig het, vooral omdat dit tussen lande is en vooral omdat die wetgeving baie verskil tussen Australië en Suid-Afrika. Ons help natuurlijk aan ons verander, ne, van maand tot maand is daar omtrent veranderinge aan belastingstrukture en wetgeving dinge, neem ek nou maar. Ja, om 'n vinnige voorbeeld te noem, jy weet, in Suid-Afrika is dividende belasting vry gewees tot nou baie onlangs te nou, is daar klein dividend belasting op. In Australië was het glad nie die geval nie. So vir 'n persoon wat in Australië sit en ontvang dividende uit Suid-Afrika, hy kan homself makkelijk in 'n situasie bevind wat hy 53% belasting betaal in totaliteit. So ons help met daai strukturering en positionering, omdat dit vir die ouens sommer net makkeliker te maak en goedkoper. Hoor eens maar, jy het net nou gepraat van formele immigrasie, as ek nou reg onthou. Baie van ons is nou al lank al weg uit Afrika uit, en ons dag, ons is lank al formeel geëmigreer. Wat bedoel jy as jy praat van formele immigrasie? Formele immigrasie het niks te doen met jou burgerskap in Suid-Afrika of in jou nuwe land nie. Dit is blote finansiële rede en jy kan dit weer terug verander as jy sou besluit dat jy wil terug aan Suid-Afrika toe. Al is jy jare terug reeds weg, as jy nie die reservebank formeel in kennis gestel het, dat jy nou as 'n non-resident gehanteer moet word nie, het jy nog nie formeel geïmigreer nie. En jy het formele immigrasie nodig vir 2 of 3 goed. In die eerste plek, om jou uitredingsanniteite te laat oorbetaal in totaliteit, anders dan gaan jy steeds net 1/3 kry. Die tweede rede is vir mense wat dalk geld erf
Jij kan nie erflatings net uit die land uitvat nie. Jy moet eers formeel immigreer en dit kan die proces nogal teruggaan. En dan in die derde rede is vir persone wat besighede het, is dit belasting effectief beteken om dan formeel te immigreer. En jylle kan ons daarmee help dan? Dis wat ons graag doen, ja Pieter. Ok, nou hoor jy so, Mariet, hoekom moet ons nou vir cash cows gebruik? Is daar ander maatskappye dalk ook? En ek is seker, jy gaan nou vir my sê, cash cows is by verreweg die beste. En my kort ondervinding met julle kan ek amper nie stry daarteen nie. Ek moet baie eerlijk wees en ek sê dit nou hierso van een bias kant af, as ek mag die Engelse woordjie daar indruk. Maar wat sal ons oorweeg om cash cows ernstig op te neem? Pieter, ek waardeer het, ek dink die belangrikste ding wat ek vir daar wil sê, is dat cash cows is geregistreer by SAICA, sowel as die FSB, om die advies te gee. So ons is nie net ouens wat polisse afkoop en vir jou geld oorbring, of net die FX transaksie doen nie. Ons maak seker dat jy ingelig is, wat die opties is wat jy het, wat die implikaties is van jou aksies, en dat jy dan een ingeligte besluit kan neem, voor jy enigszins van die goed doen. So ons dienst is nie uitgekontrakteer nie, ons lever selfie dienste, en so ek sê, ons rapporteer aan dan een regulerende overheid, wat kan seker maak dat die luisteraars sy dienste beskerm of sy geld beskerm is. En dan wil ek graag iets op bijvoeg, maar jy weet, ek persoonlijk het nogal een probleem of twee met SARS in Suid-Afrika, om net my dinge nou op hierdie stadium van my immigrering uitgesorteerd te kry, maar het is my baie moeilik om met hulle te communikeer en in die handen te kry en met die rechte persoon te gesels en so aan. En jy weet, dit het my een oproep gekos na cash cows toe en met, ek kan die name nou maar noem, met Janine en met Dirk. En ja. Dirk hanteer my sake net so uit met SARS. En dit waardeer ek verskrikkelijk baie. Dit vat baie druk van my al weg en ja, ek weet, ek gaan hom seker betaal daarvoor, maar met die dienst wat mens kry van Dirk af en van cash cows af met SARS, is eintlik 'n bietjie goud werd, dink ek. Absoluut, want ons ken die mense, ons weet wie verstaan immigrasie. Jy weet, die ander ding wat nou skielik terwyl jy so praat opkom, wat ons nou 'n unieke diens voorbied, is pensionarisse, mense wat geëmigreer het, maar ontvang 'n pensioen in Suid-Afrika. Op hierdie stadium tot nou toe kon jy met die dubbelbelasting ooreenkoms net 'n belastingkrediet ingedien het. Dit verander nou. Wat beteken, jy gaan in Nieu-Seeland en Australië belasting betaal op die pensioen en dan moet jy die belasting gaan probeer terug eis in Suid-Afrika. Dit is amper onmoontlik. Nee, maar wat ons nou doen is om liever vooraf dan vir hierdie mense te help dat hulle aansoek doen dat hulle nie in Suid-Afrika belastbaar is op daai geld geheel en al nie, dat het totaal al belastingvry aan die kant is, en dat hulle eerder dan net in Nieu-Seeland belast word. Maar reden, dan wil ek net toch vir jou een ding vraag, ek weet, ek self het nie geweet van fondse wat ek nog in Suid-Afrika het nie, nou is duidelik jy nou vir my, hoekom sou mens nie weet van fondse wat ons nog in Suid-Afrika het nie? Wel Pieter, baie Suid-Afrikaners het die land verlaat, en hulle makelaars gevra om alles af te koop. Of hulle het bloot net uit die land uit met die bankrekeninge gesluit en aanvaar dat alles verval het. Jy moet echter onthou dat in die eerste plek kan uittredingsanniteite nie verval nie en in die tweede plek kon jy dit nie afkoop voor einde 2008-2009 omtrent nie. Wat beteken baie mense is uit die land uit onder die indruk hulle het nie meer iets nie, alles het verval of is afgekoop en in teendeel lê daar nog duisende rande. Ek wil amper sê miljoene rande by die versekeraars wat mense kan gaan opeis. So is 'n lekker verrassingkie, baie keer om vir die ouens te sê, jy het nog baie geld waarvan jy nie weet nie. Ek weet, vir my was dit nogal 'n verrassing om te hoor van my, een van my anniteite wat ek al vergeet het van en nie eens aan gedink het mee nie, maar ja, dit help daarom met mense te praat wat weet wat om te doen en waarom te doen, nie. Dit is, Pieter, weet jy, ek het nydag met 'n persoon gesels, die sê vir my, Mariet, weet jy, ek het dit vir myself gedoen. Ja. Sê, dis wonderlik, hoe lang het dit jou gevat? Sê jy 18 maande, toe sê ek, het jy uitgewerk, hoeveel het jy verloor in die rand dollar, in die tyd wat het jou geneem het om het self te doen? Het sou vir hom baie goedkoper gewees het, Pieter, om vir ons dienste gebruik te maak. Dis dan baie waar, hoor. Hoor jy so, Mariet, en jy het op 'n stadium aan my genoem, he, dat daar 'n sekere mythes waaraan ons experts glo. Nou, wat sou jy daarmee bedoel het? Ja, daar is een paar, die eerste ding is, baie mense, ek
kry baie oproepe, dat hulle net eers seker maak, ek is nie 'n Nigeriër nie. Nou, ek spoor daar, maar as hulle hoor, ek praat sleg Engels en baie krom Afrikaans, dan verstaan hulle nie, alright, ons, ek is ook van Suid-Afrika af. Maar baie ouens dink ook, ons werk vir die ontvanger, en dat ons hierdie inligting by mekaar maak, om hulle by die ontvanger te gaan aangee, en ek wil graag vir net die geruststelling gee, ons werk nie vir die ontvanger nie, en as ons iets teekom, dan sal ons jou daarvan verwittig, en jy en vir jou opties gee, en jy moet self besluit hoe jy dit wil doen. Maar een ander belangrike ding is, dat die luisteraars moet om vadersnaam asseblief nie hulle Suid-Afrikaanse kredietkaart in die buitenland gebruik nie. Hierdie is een reservebank oortreding, en as jy nie die regte prosedure gevolg het nie, kan jy jouself inlaat vir groot boetes. En onthou die gewone handelsbank kan nie hierdie toestemming gee nie. En dan natuurlijk, die steeds die ou story dat mense dink hulle moet wacht tot hulle 55 is, om uittredingsanniteite te kan afkoop, dit is waaroor hierdie hele wetgevingsverandering gaan. Jy kan nou die volle bedrag in daai belegging van jou oorbring, al is jy nie 55 nie. Dit is baie interessant en so. Hoor jy so maar reed, maar ons wil sekerlik nou baie graag verder met julle gesels en so aan, en sê gou vir my, waar kan ons luisteraars julle kontak? Hoor jy so maar reed, maar jy weet natuurlijk, ons luisteraars sit wereldwijd tot in IJsland. Sê gou vir my, is daar een algemene e-post adres of een internet webwerf wat hulle na toe kan gaan en gaan meer inligting kry daar oor? Ja, dan kan hulle net een e-post stuur aan info@cashcows.com. O, okay, so makkelijk soos dit. So makkelijk, en ons lief die cashcows se spelling is die groot ding waar ons altyd die story. Ek sal in elk geval hierdie inligting op ons tunaradio.net se webwerfie sit, so die mense kan gerust daar gaan kyk en dan julle in die hande kry van daar af, nee. Ons waardeer, definitief, ons help graag. En ek sê altyd vir die luisteraars onthou, aanvanklik doen ons vir jou gratis verslag en een gratis consultatie, het kost jou niks om te vra nie. Ok, en jy kan my net so wel vraag, dan weet jy wat is wat, nee. Dit is reg, nee, ja. Definitief. Nou maar toe, jy sluit Mariet, ek sê vir jou verskrikke baie dankie, en weet jy wat, ek gaan jou groot gunst vraag, en ek gaan vir jou vraag of jy nie so nou en dan by ons wil kom keier nie, net om vir ons op hoogte te hou van wat in Suid-Afrika gebeur met die gelddinge en met die finansiële situaties en wetgevingveranderinge en daar die van goed, sal jy bereid jy om het vir ons te doen? Ek sal het my grootste liefde doen, Pieter. Soos ek reeds gesê het, ons doen hierdie dienst self, ons gee die advies, ons contracteer het nie uit nie, en ek dink is belangrik dat die luisteraars op hoogte is, al is jy lang reeds uit die land uit. Nou maar toe luisteraars, daar het julle dit nou uit die perdse bek het, sal ek nou sê. Ons het eerste hands van Marie dan nou hoor in die toekomst, oor wat gebeur met ons geldsake in Suid-Afrika, en sy gaan vir ons volledig daarover kan inlig, en vir al die belastingsveranderinge wat daar gebeur, denk ek is vir ons nogal belangrik. Definitief, Pieter, baie dankie vir die geleentheid, ek hoop julle te lekker aan verder hoor. En wat u mooi bly, Mariet, en ons gesels verder weer op 'n ander dag hoor. Dankie, tot ziens.